Wel, daar is ons. Right. Met of sonder klok. Ons klok is weg. We're just going to stop this at another time. Ons sal moet kyk wat hier aangaan. Kyk wat Kaufeee ek sal. Ek dink ons gaan so vinnige breek vat, dan kom ons nou weer terug na julle toe. Net so oombliekie hoor, ons is nou terug by julle. InfoStream Namibia live streaming or online publishing allows you to watch and listen to the show in real time, giving you greater access to educational, informative and educative content. There may be situations where, due to technical difficulties, a live stream may not be available. Whilst every effort will be made to ensure the live streaming and relevant websites are updated and working, InfoStream Namibia takes no responsibility and cannot be held liable for the unavailability of live streaming in part or in full due to technical issues beyond its control. Therefore, it should be noted that no protection is afforded to participants for comments made during its shows, which are subsequently challenged in a court of law and determined to be deliberately slanderous, or for any comments made by interviewees, contributors, or online participators. The views of interviewees, advertisers, and/or participators do not necessarily reflect the views of InfoStream Namibia. Live streams and recordings of scheduled and additional content remain the property of InfoStream Namibia and are protected by copyright. Access to live streams and recordings of the show content is provided for commercial use. Videos, images, and audio must not be altered, reproduced, or republished without the permission of InfoStream Namibia. Images, videos, or other content provided to InfoStream Namibia is done by contributors or participators' choice, and InfoStream Namibia is therefore authorized by such entity or persons for use on InfoStream Namibia. For any commercial or media inquiries, please contact InfoStream Namibia at infostreamnamibia@gmail.com. Goed, kom ons begin weer voor. We're going to try again. Good morning, InfoStreamers. Namibia and the rest of the world. That was an interesting intro this morning. Op hierdie Vrydag die 13de April. Vader weet wat aangaan. Hier is die hel is los. En dis die mooiste dag buitekant. Dis nie 'n wolk in die lug nie. Yes. Maar iewerster kry iemand baie lekker. Everything goes wrong today, Ja. but it's okay. Maar Ons nou, het seker daar nodig wat dinge verkeerd gaan. ek is so bly kom by valstande kry vanoggend. Okay. Want ek het vanoggend gesukkel om die regte paar te kry. Ek leen, ek werk op kou nou en betaal later. So elke maand moet ek hulle teruggee. As ek nie betaal nie dan het ek nie tande nie. So baie welkom. Ons klok, ons horlosie het verdwyn om een of ander snaakse rede, maar dit maak nie saak nie. Dit is ons is terug, die kamera is hier, die klank is hier. We got clank, we got you. Kom ons kyk wie sê môre wie gegil vanoggend saam. Wel, op die oomblik is dit Zelly Kotse. Sy sê ons stemme klink weird. Is dit 'n dag? Dis 'n weird dag. Tegniese issue. Dis 'n weird dag. Dit is al wat ek kan dink. Ja, Tia Skutte is ook op. Môre Tia. So kom ons kyk 'n bietjie hoe klink ons stemme, want ek is nie heeltemal seker hoe die stemme klink Nee, kyk by my lyk dit reg. Ek het alles nuwe batterye ingesit vanoggend. Nee, So, die stemme hier so by ons klink heeltemal reg. So miskien is dit by Zelly se. So ja, maar dit kan gebeur. Onthou maar net, dit hang af van jou internet. By jou op jou foon, by jou werk. Ja. Dit speel alles 'n rol. Maar hier by ons loop die audio input capture mooi. Soos ek sê, ek het nuwe stelle batterye. Baie dankie aan Warta. Ons het 'n lekker kompetisie. Ons gaan nou net daaroor praat. Right. So We've got two lekker competitions. dis waar. Ons het twee lekker We've kompetisies. got two competitions. One that we're going to be holding today. Ja. And the other one we're going to be holding on Friday. On Friday, we got two hampers. Right. We're going to give one hamper away this Friday and the other hamper next Friday. Okay. So 'n lekker lang kompetisie want dis groot pryse. Right. Groot pryse. So ons gaan elke dag vir julle meer vertel daarvan.
Maar ja, tussentyd loop dit loop dit. So ek sê dit is ek kan niks hier fout sien aan ons kant nie, maar as daar ietsie fout is, ja, onthou net julle kan vanaand weer kyk op Facebook of op YouTube. Let us know. As jy dalk iets uitgemis het vandag. So kom ons praat, kyk dit is gewoonlik Woensdag, ons sou 'n gas hê vandag. We would have had one, but Yep. he, unfortunately, the gentleman is on a tight schedule. Okay. And he's promised us to do it at some other Wednesday. Ja, maar dit is nie 'n probleem nie. No. Ons hanteer dit soos vir dit kom. Ja. Op Woensdae. Yes. Maar het gepraat van Woensdae, kom ons kyk gou sommer na ons eerste advertensie vir hierdie Motoring Wednesday. Welcome to Yamaha Windhoek, where we stock a wide range of lubricants and oils. We also stock an extensive range of accessories and riding gear. We sell a wide range of motorcycles, new and used. Yamaha Windhoek's got tires in stock for all makes and models. Yamaha's got a fully equipped workshop and competent mechanics to make sure your bike is always running right. Yamaha Windhoek, your one-stop biking shop. Nou goed, daar het ons dit ratte en al sulke tipe van goed ketTINGs in. Wat is 'n sprocket? 'n sprocket in Afrikaans. Wat sou 'n sprocket wees in Afrikaans vir die van julle wat vinnig op julle voete kan dink? Ek praat nie van die Googleaars nie. Die Googleaars is daai wat vinnig kan tik, want hulle het nou koffie 'n sprocket. Dis 'n interessante een. Ek kan nou vir 'n oomblik glad nie dink wat is 'n sprocket nie. Moet een of ander tand iets. Wat sê Google? Tandwiel. Sprocket. Wieltand. Ja, ek weet nie kom dink ek nou daar nie, maar ek het miskien maar net om 'n tandwiel. 'n tandwiel. 'n tandwiel. Yeah. Sprocket is 'n tandwiel. I was right without even knowing it. That's actually quite cool. Jy's baie clever. So we'd like to say thank you to Yamaha and their tandwiele. Tandwiele. Fakkie gous. Baie dankie vir jou sprockets. Daar het Fakkie jou ondersteuning. En Melkies, daar het hulle iets geleer vandag. Daar het ek iets geleer. Yes. Die nimmerlike ou man wat hier sit. Ek het iets geleer. Môre kom ons eerste besoekers. Gepraat van Melkies, kyk gou hierna. As jy wil ietsie laat doen aan jou motorkar, laat nagaan, laat diens en so meer. As daar elektriese foute is, en die ou karretjie wil nie meer knors of wat hy moet nie, bel vir Melkies daar by 081 280 1737. Hulle sal met die grootste graagte vir julle help. So dit is al hierdie ouens baie dankie vir julle advertensies. Right. And stay tuned, because after our newspaper review, we're going to be starting with our first competition. You stand a chance to win a $1,000 Namibia voucher from Global Parts Namibia, CC. And they are based in the Southern Industrial Area. And they are, of course, they provide quality parts for a number of motor vehicle brands. And those motor vehicle brands you'll be able to find on their respective Facebook page. And those quality parts are for BMW, Volkswagen, Audi, Mercedes, Benz, and
Toyota. Wat is daai straatnaam? Is dit Nasmith? They are Nasmith. in Nasmith Street, Nasmith. Windhoek, Namibia, Windhoek, and yeah. their number is 081-852-9296. Global Parts Namibia, the place for you to get your quality parts. Dit lyk nou 'n baie interessante plek. Ek was persoonlik nog nie daar nie, maar ek dink Right. dit lyk net daar baie. As jy kyk na die foto en jy kyk na die voertuie, Yes. dan dink ek sal dit interessant wees. Ek moet sê as mense na hulle Facebook page toe gaan, daar's kostelike bydraes Ja. op 'n gereelde basis. Sulke kort bydraes, so maak seker julle gaan kyk bietjie na daai Facebook page. Dis insiggewend. Mense besef nie altyd hoeveel maatskappye, hoeveel moeite maatskappye doen. En jy weet Kaufeee, ons het al 'n paar keer met die ouens in die motorbedryf gepraat en sê, al wat jy moet doen is in InfoStream kan dit vir jou doen. Ons doen elke week gereeld doen ons 'n klein bydrae, klein greep, audio en video oor een van jou produkte. Yes. Dit kan selfs so iets eenvoudig wees soos ontvangs, die inboek en die verhandeling van jou rekening. Dit kan wees dienselemente, kan wees spaarparte. Dit kan wees finansiering. Wat se advies het hulle vir jou of jou nuwe of ou produk, dit maak nie saak nie. Maar ek moet sê, toe ek gaan kyk het na die ouens se Facebook page by Global Parts, ek was baie beïndruk geweest. Regtig waar. Goed. Ons vat 'n breek, ons is nou terug. Ons terug op hierdie Woensdag, die 12de April. Ek kon sweer is Vrydag die 13de, maar dit maak nie saak. It's all a bit deurmekaar because it kind of feels like Thursday, doesn't it? Yeah. It's with this long weekend. I think everybody's kind of a little bit. It is Wednesday today, so we've got another 2 days before the weekend comes. Weet jy veel mense was gister nog en nog vandag wat nog by die see is? Ja. Of wat nog met verlof is, dat ek praat nou van by die see. Ek het maar net toevallig ek het met Louise gister gepraat. Right. Toe sê sy vir my sy's nog nie heeltemal op draf nie. Aha. Sy's nog ek dink nog aan die gereedmaak om te ry. Weet nou of sy veilig toe gisterand aangekom het of nie aangekom het nie. Maar in elk geval en dink ek Mark Barnard byvoorbeeld was gister nog van die kus af. Yeah. Op pad hiernatoe. Well, those individuals who are fortunate enough, perhaps they work for themselves or they've got a very, shall we call it, easy working environment when it comes to working hours. I know that there are a lot of people that don't leave on the last day of the weekend because of the traffic. Ja, I mean, maar the dis maak traffic sin. is Maak baie sin. absolutely Maak baie sin. ludicrous. Ja. Interessant gepraat van verkeer. Ek wonder hoe die verkeer was op die paaie. Ja, want ons het interessante statistieke. Ja. Ek wil tog net Jy het iets sê gestuur. ek sal net gou hierso moet kyk. It basically is about the motor vehicle accidents for the year thus far. Ja. We all know that Namibia is renowned in terms of statistics for high motor vehicle accidents, fatalities, and all that kind of stuff. So whilst this is opening, Dirk was kind enough to let me have this. So let's give you the crash statistics for Dis nou Namibia. ongelukke. Ongelukken, ja. For the period 1 January to 9 April 2023 on Motoring Wednesday. So as far as the crashes are concerned, for the year thus far, up to the 9th of April, we've had 712 crashes, motor vehicle crashes, yeah. okay? And the previous year, it was 805. so So bietjie we are afgekom. almost 100, Minder. to the tune of 100 almost crashes less. Dis goed. Then injuries, 1,278. Ja. In comparison to 1,390. So that is also, again, more than 100 injuries less. And then in terms of fatalities, met ander woorde die dooie syfer, from 1 January to 9 April, fatalities at 102 in comparison to 130 last year. Pak bietjie af. So it's come down, Minder still mense. not the figures that we would like to see. Nee, goed. No? Dis baie interessant. Interesting.
Nogal gewonder toe jy dit vir my stuur vanoggend. Maar ek het so vinnig daarna gekyk, maar dit is baie interessant. So dit lyk tog asof mense meer ag slaan op padveiligheid. Yes. En net algemeen veiligheid. So mense hoor gewoonlik na so 'n lang naweek, dan kom die WhatsApp en die videoetjies deur. Die enigste wat ek gekry het was daai motorfietsryer in Swakopmund hy moes nou letterlik duck and dive toe 'n taxi oor 'n rooi verkeerslig of die kruising oorsteek teen die rooi lig. And subsequently also went over a red light. CCTV cameras nowadays are vicious. Ja, nee You verseker. don't easily get away. Dit maak nie saak hoe en wat nie. Daai ou het nog steeds hard geval. Mens hoop net hy is okay. Ja. Wat sê jou koerante vanoggend? Okay, so we are looking at the newspapers this morning. One particular issue doesn't really have much to do with motoring. In fact, it has got nothing to do with motoring. Something for the employers. So there was this basically what the newspaper is saying, the Namibian this morning, and here we have it on the front page, is that the main story, bosses are urged to revise drunk at work policies. Okay. So there was this gentleman in Uchu who was dismissed for alleged drunkenness, ordered to return alleged drunkenness. The whole story is here. And he was subsequently let go immediately on the basis of the business saying there's zero tolerance for being drunk at work. Now, this is where it becomes difficult if employers are not handling such cases in the right policies and protocols. Jy verstaan wat ek probeer sê. Heeltemal. So, although the employee admitted to drinking alcohol the night before, when this whole thing went to court, no evidence of alleged drunkenness affecting performance, the court then said. So the ruling then sets precedents, say the experts, and the court ruling was that this gentleman needed to be reinstated and was awarded 65,000 Namibia dollars in back pay. So, if you've got a intoxication policy at work, maybe it's time for you to revise it, and whoever the managers are, or perhaps even the business owner himself, herself, if this in fact does happen, there needs to be certain procedures that you need to follow, because you can't just tell somebody to go away and you are fired because you seemingly seem to be intoxicated. Ek het vir jou 'n vraag. Right. Terwyl jy daaroor praat, sit ek en dink. Ek is 'n werkgewer. Right. En dis nou Vrydagmiddag 12:00, 1:00. Yes. En ek het so 'n klompie mense in diens. Okay. 100 of 200 mense het ek in diens. Right. En ek kom na my direksie toe en ek sê vir my direksie, ouens, weet julle wat? Tyd om te braai. En 12:00 gaan steek ons vure aan en 12:00 begin ons 'n paar biere drink. ons speel games. Waar ek sê, hey, julle het nie 'n keuse nie, julle gaan saam speel. Kom, julle gaan teen my speel, né? Nee? En ons maar die speletjie werk so. As jy verloor, moet jy 'n Jägermeister drink. Okay. Nee, goed. En so 1:00, 2:00 dan val ons daar weg by die werksplek, in die werksplek. En ons speel saam met die baas speel ons speletjies. Right. En dan so teen 4:00 besluit ek maar ek moet nou eintlik ry of jy moet eintlik ry. Okay. Want ewe skielik onthou jy moet jou kind by die skool gaan oplaai. Of jy besluit nee, ek het 'n ander afspraak. Right. Maar omdat jy een van die gunsteling mense is en jy het 'n maatskappy voertuig, stamp jy die voertuig liggies by die uitrit, Okay. waar die voertuig gestoor word of geparkeer word. Right. Volgende oggend kom die baas na jou toe en sê jy word aangekla vir dronk bestuur want jy het ons maatskappy motor gestap. Okay. Nou, my vraag is, wie se skuld is dit? Ek wonder net want die goed gebeur. Perhaps you have a TV program or something like an online streaming program, and you are busy with your work and you drink a beer, a draft together with an Underberg,
You know, what happens in those Ja, cases? ek het ewe skielik dink ek nie daaraan What wat is maak trying ou? to say, this is hypocritical, isn't Dit it? het gewoon goed gebeur. Okay, but Ek all sê nie die You- ek dink nie wat ook what I kos think- kyk. what I think you need to do is you need to have a look at each case separately, individually, with its own merits. Nee, sure. Nee. What I am saying is that you can't really, as the boss, have a staff party, you have a couple of drinks, couple of toots, and then after the staff party, you say to everybody, go back to work. It doesn't work. Nee, ja, ek hoor dit ook. And then Ek hoor dit it's ook. every individual's own responsibility. Yeah. And here we go. We see these adverts on all alcohol adverts. Drink responsibly. Wherever you are, whether you are at a party staff function or whether you're sitting on your own in a restaurant or at a bar or whatever the case, know what the rules are in terms of driving under the influence of alcohol. Ek dink jy is heeltemal reg. Jy's heeltemal reg. Ek het eergister het ons dit kon dalk al Vrydag gewees het. Yes. Het ons iemand gehad wat gesê het weet jy wat het dit was verlede week met al die Wika funksies en so meer. Sure. En kuiergeleenthede. Het die ou vir ons gesê, ek het vir my vroutjie gesê, luisterie, trek jou mooi kleertjies aan. En toe sê sy, ek is reg om te ry. Toe sê hy, nee, ek wag vir Lefa. Ons ry nie met ons kar nie. Exactly. En ek dink dit is presies die boodskap wat 'n ou moet oorkry. I think you are so dink, right. dink. The excuse for us Namibians that there is not appropriate public transport, those days are over. You've got this little thing here, right? And you download the app and you get yourself a lift. Ja, nee, And verseker. if you can't get yourself a lift, phone somebody that can give you a lift. Ja. Or stand next to the side of the road and wait for a taxi. Ek stem heeltemal saam en dit gaan net weer daaroor dat dit is baie maklik om vinnig skielik lekker saam te kuier. Ja. Maar die verantwoordelikheid en die onus berus by jou as 'n verantwoordelike Ja. werker. Ja. Want onthou net een ding, alhoewel die werkgewer sê kom ons hê 'n goeie tyd, daarmee saamgegaan en hy sê ek glo nog steeds en ek vertrou julle om te doen wat reg is in terme van nie net jouself nie, maar ook almal om jou en almal saam met jou. Correct. So dis interessant hier, maar julle kan gerus saamgesels en vir ons sê wat dink julle. Kom ons kyk wie praat saam volgende. Right, Karikies Carson sê ja, ons moet seker maar kyk na julle twee se policy. Julle drink sommer aan diens en dit is presies wat ons nou net gesê het. Maar Lefa staan aan die buitekant. Ja, heeltemal reg. Lefa staan aan die buitekant. Piet Spies van Bloemfontein is op en hy het ook gesê hulle het weer reën gehad. Ja. Deur die nag, hulle het ook weer beerdkrag. 3 grade vanoggend 6:00 in Bloem. Nee dan ek Nou raak dit 'n bietjie ek het koeler. jou gesê gister, ek dink onder andere die Vrystaat, nie net die gaan 'n koue winter hê. Ons ook. Yes. Ons Yes. Okay, hy sê, okay, hier sê ek nou, wekkertjie gaan aanskakel. That's it. So Piet. Okay, so that's basically that. Now, what we need to do, I think, Dirkas, ons moet nou eers vir mense van hierdie kompetisie vertel. Ja. Kom ons doen so. So we'd just like to thank Jürgen Hecht and his team from Global Parts Namibia, who has sponsored a competition here on InfoStream Namibia. You stand a chance to win a 1,000 Namibia dollar voucher from Global Parts Namibia. And all you have to do is just answer the following question and send your answers to our WhatsApp number at the bottom of the page. Right. So I've got it all ready for you here. Let me just give you the rules of this particular competition. You stand a chance to win a 1,000 Namibia dollar voucher from Global Parts Namibia CC. And we would like to know what quality parts does Global Parts Namibia sell in terms of which motor vehicle brands? That's the question. What quality parts does Global Parts Namibia sell in terms of which motor vehicle brands? You can find your answer at the link, and we've put in the link for you. And all you have to do this, you will have to like and follow Global Parts Namibia CC's and InfoStream Namibia's Facebook pages on Facebook to be able to stand a chance to win. Dis 'n lekker prys daai, nê? Dis 'n heerlike. En ons gaan op Vrydag weggee. Yes, we will. Are we going to do it Friday? Hoekom We doen ons announce the winner Friday.
Weet jy wat sou ek voorstel om almal 'n billike kans te gee? Dan kan Okay. ons dit nou môre weer reklameer en Vrydag want dit is 'n lekker groot prys. Ja, Hoekom kondig ons dit nie aan met Motoring Wednesday volgende Woensdag? volgende woensdag. Ja. So all you have to do is just do the competition in terms of the way we've put it in the comments section. Yeah. And then we will be closing this competition on Friday. Ja, maar dan kondig ons And dit we aan. will announce the winner next Wednesday. So the think so. competition closes on Friday. And Ansie Burger says, done, done, done. Please remember, you have to be living in Namibia. Okay, so Ja, Piet, maak ook net sin. there's no niks teen jou nie, Piet, or anybody outside of Namibia. It's just in terms of logistics and all that kind of stuff. So all the Namibians can partake in this particular competition. So let me just do it one more time. Jy's welkom. Okay, so you stand a chance to win a $1,000 Namibia voucher from Global Parts Namibia. And what we need to know is what quality parts does Global Parts Namibia sell in terms of which motor vehicle brands? You can go to the Global Parts Namibia CC Facebook page. You will find your answers there. You will have to like and follow Global Parts Namibia CC's and InfoStream Namibia's Facebook pages to be able to stand a chance to win. Kindly note, only contestants living in Namibia may participate in this competition. Please send your answer to our WhatsApp number, which is +264 814 328 233. Daar het ons dit 833. nou. Ja, ons het al gesê hulle ek het die foon, die foon sal by my bly. Ons sal na elke show sal ons kyk na wat julle reaksie is wat dit dan betref. Maar dis 'n lekker kompetisie. Okay. Ons gaan nou weer die ander een ook aankondig. Wynand Riet sê, lyk my julle was lanklaas op daai nommer. Not too sure what Wynand means. Miskien kan jy vir ons 'n bietjie laat weet of daar 'n operasionele issue is nie, maar volgens ons werk daai. Die operasionele issue het ek verduidelik Vrydag en dit is doeteenvoudig dit dat en Wynand baie dankie dat jy dit onder ons aandag bring. Partykeer is daar 2 of 3 fone en dit het soms gebeur dat hierdie foon en ek erken dit en ek het volle verantwoordelikheid geneem en ek doen dit aan alle InfoStream kykers dat ek nagelaat het om die foon te laai. Met ander woorde as ek die oggend hier kom, dan moet hy aangesit word. Ongelukkig is die ou foontjie van so 'n aard dat hy eintlik permanent op 'n kabeltjie moet bly wat ons miskien nou maar hier moet inplak, maar Wynand, ek neem volle verantwoordelikheid. Maar aan die ander kant is daar ook nog steeds die regstreekse gesels waar jy julle inligting kan deel wat elke dag live is. En ook ek het ook verlede week gesê julle is baie welkom op my persoonlike nommer te kontak en dit is +264 81 821 4559. Ek sal dit ook weer herhaal, Kaufeee kan dit ook insit. So as jy nie op die WhatsApp nommer kom nie, gesels saam live, gaan na ons Facebook page toe of skakel my direk by +264 81 821 4559. Julle is baie welkom. Om die waarheid sê, gaan ek hierdie nommer sommer kyk of ons vandag dit aanbring aan die onderkant van die skerm. Ek vra om verskoning daarvoor. Goed, Motoring, dit is Motoring Wednesday, kom ons kyk gou nog hier. Verskoon vir die hoesie. F1 Auto Traders, Andrei 081 387 7029 as jy met hom wil skakel. Oor koop en verkoop. Dit lyk tog vir my of die tweedehandse mark op hierdie stadium redelik sy voete gevind het en dit nie so sleg gaan nie, eintlik redelik goed gaan met die ouens. Maar Andrei is baie behulpsaam as dit kom by koop en verkoop. So maak seker julle kontak vir hom. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running, head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring, everything you need to know about Namibia's motoring industry. Nou ons is terug. Ons is terug op hierdie pragtige. Hoekom wil ek heeltyd sê Vrydag die 13de? Ja. Seker omdat alles vanoggend so om en dom, maar die ding wat my absoluut wat my stom slaan is ons intro horlosie het verdwyn. Iwerster vandag het ons intro horlosie verdwyn. So
ek en die IT manne sal moet gaan soek waar op dese aarde het hy heen verdwyn. Maar nee, dit maak nie saak. It's okay. We'll have it back tomorrow. Goed so, kan ons, het jy nou nog daar 'n bietjie kommentaar? Ekskuus dat ek Stadig maar seker kom hulle in. Ja. Ons het net weer vir Global Parts hier so in wat deel is van die kompetisie. Ou Piet sê nou, hy sê ag, dankie Hannes, ek en die baas het dit nou bespreek. Hy praat nou seker van Jürgen Hecht. Ja. Want hy kan ons nou nie deelneem nie, want hy is ons nou in Suid-Afrika. Heeltemal reg. So ek het vir hom gesê, kyk, as Piet nou 'n Global ondersteuner was, dan sou hy seker maar kon deelneem. Piet is ek dink hy's 'n ongelukkig, cheetah ondersteuner. Sover ek weet. Hy weet Kyk, van hy bly Bloemfontein. Kyk, Piet het homself ja, maar kyk ek bedoel ek bly in Namibië en ek ondersteun nie noodwendig die Namibiese span nie, wel Witchers nie. Ja. Maar in elk geval wat ek wou sê, ek sit hier en kyk hier om my rond, maar ek wil julle een ding verstel, ons dierbare kat wat elke dag by ons kuier, Miku, het sopas hier oor die kabels getrap en ek het al gesien hoe kom hierdie kamera op ons tafel af vanoggend as deel van hierdie Woensdag. Kom ons praat gou nog van Joep vra. ja, wat sê Joep? Hy sê ons kan maar die horlosie los want ons gebruik dit anyway. Ja, Verstaan nie wat hy bedoel. ja, nee, Ons gaan altyd laat. nee, ek verstaan heeltemal reg. show Ek loop weet van 10 eintlik dis tot eintlik 'n 11. aftel. Dis nie regtig horlosie nie, dis meer 'n aftel sekondewyser. Joep, die enigste rede kom ons dit ding begin is omdat ons op 3 platforms werk. Ons moet op OBS moet ons begin met die streaming, met die sagte ware. Right. Dan moet ons gaan kyk op Facebook of die streaming begin het. En dan moet ons gaan na YouTube toe en YouTube begin later en dan ewe skielik skrik hulle wakker en dan sê hy stream live en dan moet ons daar stream. Maar tussentyd gee daai aftelklok of wat ek al die ding se naam is, nie horlosie nie, aftelklok. Gee vir ons tyd om net op al die platforms te kyk, is ons op, is ons nie op nie. So, dit help so 'n bietjie. Kom ons praat van nog kompetisies en dit is natuurlik Warta wat ons genader het. Yes. En vir ons gesê het, luister die InfoStream, ons gaan 2 hampers gaan ons weggee. Okay. Lucky hampers. Die totale waarde van hierdie hampers Luister is nou mooi. $6,000 Namibiese dollar. $6,000 Namibiese dollar. En dit is ons gaan nou die promotjie speel. Okay. Dit was Monique wat ons gekontak het, jou gekontak het Kaufeee. Yes. En sy het gesê luister die InfoStream gebruik dit vir julle InfoStreamers. Nou wat ons gaan doen is ons gaan 'n promo speel, eenvoudige vraag vra. En dan gaan die kompetisie ons gaan die eerste hamper, ons gaan kyk ook na die name, mense wat inskryf wat antwoord wat die vraag gaan ons nou vir julle gee. Een gaan ons aankondig eerskomende Vrydag, die ander een volgende week in Vrydag. Want dit is 'n lekker vet kompetisie. Ons gaan nie vir julle sê wat in daai hampers is nie. Maar kan julle een ding beloof, ons het so 'n bietjie gekyk daarna gister en dis awesome. Dis absolutely awesome. So kyk gaan na die promo en dan praat ons met julle nou as ons weer terug is. Daar het jy dit. Hierdie is 'n lekker een. It's a great week, hè? 2 lekker een vir kompetisies, jy weet. Maak nie saak wat verkeerd gaan, die kan verkeerd gaan soos dit wil. Ja. Dis kom saam ons hanteer dit so dit is. So 2 hampers wat ons gaan weggee en die waarde is die gesamentlike waarde is $6,000 Namibiese dollar. Ja. En die mense wat bydra is natuurlik Warta, Remington, Stanley en De Walt. Yes. En so
dis eintlik baie eenvoudig. Daar's 'n klein postertjie in die promo. En die postertjie sê wie's die maatskappye wat dit moontlik gemaak het vir hierdie hampers. Okay. So al wat die ouens moet gaan doen is gaan kyk na ons program weer 'n keer. Ja, like ons program, share ons program. Jy weet die ouens doen dit nie. Follow it. Follow. Dis eenvoudig. Follow, like en share. En doen asseblief dieselfde met Warta. Follow, like en share dieselfde met Stanley de Walt. Awesome goed. Daar bo waar dit ek en Hannes die voorreg gehad het om ook modelle te kon wees. Yes. En dieselfde met Remington. So gaan na die bladsy toe, na Warta se bladsy, Stanley de Walt se bladsy. Gaan follow, like en share dit. En dan op ons WhatsApp nommer of my persoonlike nommer wat in die comment sections is. Sê vir ons watter maatskappy het bygedra om hierdie pragtige 2 hampers ter waarde van 6000 Namibiese dollars moontlik te maak. Ons gaan dit weer speel en ons gaan dit Vrydag weer speel. So hier staan 'n kans vir julle om Om ietsie te wen. om 2 hampers, one we're giving away this week. Ja. Next one we're giving away next. next week, ja. Ons is nou weer terug. Goed vir die Warta, die kompetisie, die hampers. Onthou maar net weer, julle kan julle antwoorde stuur na ons WhatsApp nommer toe wat op die skerm is of weer eens Kaufeee na my persoonlike nommer toe. Right. Ek dink jy het hom opgesit in die comment section. So julle is baie welkom om so dit te stuur. Vir die van julle wat nie vinnig kan skryf nie, ek sal my persoonlike nommer weer stadig gee. Dis 081 821 4559 of andersins gebruik die nommer wat op die skerm is. So ja, werk so 'n bietjie vir julle geld. Dis nie alles so maklik nie. Kaufeee, ons tyd stap aan. Yes. Het ons nog kommentare voordat ons gaan kyk na die weer en so meer? Yes, so we've tagged Warta Consumer Batteries Namibia. Thank you very much for your competition, as well as Monique Rediker and her team, and then also the other competition taking place, and that is, of course, Global Parts Namibia. Send us your answers, and we will send it in the comment section again in the next couple of moments. Piets vra en mense buite Namibia kan nie deelneem nie en familie ook nie. Lizelle, jy en Mona is ook uit. Ja. Ja, family members are also not allowed. Ja, nee, natuurlik nie. Piet, pak op en trek Namibia toe. Ja, Want dit dis sê baie- Wes wil ek graag bly. Ek wou nou net sê, anders moet jy lank genoeg op vakansie hou, sodat jy kan deelneem aan 'n kompetisie. Kom hou vakansie vir 'n jaar of 2 and then you can take part. Nou kom tydelike aftrede. Ek is nog besig op soek na 'n baie interessante vriend van nou Piet, Okay. wat besig is met 'n ekskursie hier in Namibia. Right. Ons gaan kyk so net na die show of ons dalk vandag wat ook gesels. Jou koerant, daar's niks eintlik vandag in die koerant. Nothing really big in the newspapers today. On Motoring Wednesday, however, I'd like to maybe open up a little bit of a can of worms here. And it's nice to see in the Market Watch section, and the title today says, in the Market Watch, here it says the following: Bank Windhoek's Executive Officer of Credit, Eddie King. Ons praat nou Bank Windhoek. ja. Hy het nogal baie goeie paar kommentare gegee oor and it reads it like this: rev up your pre-owned vehicle purchase, avoid higher purchase hassles. Okay? So he's given a couple of tips, and basically what he says if you are in the market for a pre-owned vehicle, you must be aware of the risks involved and take steps to protect yourself from potential fraud. And for those of you who want to get some more advice on this, you can also speak to Andre van Sale of F1 Auto Traders, where you can buy and sell your pre-owned vehicles, of course. And what Eddie King, the Bank Windhoek's Executive Officer of Credit, is saying, he says, when you buy pre-owned vehicles,
Number one, please do your research about that vehicle. All right. Before making purchase, research the vehicle, make and model you are interested in getting, and also for you to get an idea of its fair market value, common issues, and overall reliability. And he says, and also check the vehicle history report, confirm the ownership documents, which is important. Look for signs of wear and tear, and consider using a reputable dealer. So, Eddie, we are totally with you on this. It is important that you do a little bit more homework if you buy a pre-owned vehicle. Dink jy nie dit is dis baie waar. Baie van ons sit in die situasie waar ons net nie nuwe voertuie, karre, glories wat ons nogal nodig het. Ons kan dit net nie meer bekostig. Kaufeee, ek het al van situasies gehoor waar mense nie hulle huiswerk gedoen het nie. En 'n ou het 'n voertuig gaan koop, jy weet, goedertrou, en toe aan die einde van die dag sit hy met 'n klomp skuld van uitstaande boetes. Wat toe 'n klompie bedrag beloop het. Right. Of mense wat 'n werklike voertuig gehad, dink hulle ag nee, ek gaan nie lisensies hernie nie. En dan kom daar 'n ou onskuldig sê, ek hou van daai voertuig, ek koop die voertuig, gewoonlik 'n kontantransaksie, dan vind uit, maar dit vat nou 'n klomp geld, nie honderde duisend nie, maar paar duisend rand, om die voertuig weer op die pad te kry, al die uitstaande lisensies te betaal. Dis klein goedjies. Hierdie is klein goedjies, dis nie die grootste nie. Daar's ander groter issues ook. Voertuie wat in ongelukke was, voertuie wat die engines omgebou is en so meer. So ek hoor wat jy sê, en die lang en die kort daarvan is, dit is nie vir almal moontlik om net 'n nuwe voertuig te koop nie. Correct. Ek het dit al 'n paar keer op die show gesê. Ek weet nie meer hoe bekostig mense, jong mense, vandag 'n nuwe huis nie, en 'n splinter nuwe voertuig nie. Ek weet nie in die premies, ek weet nie, ek weet nie. Well, if you are in the motor trade and you would like us to do reviews with you inside your business on certain cars, certain models, even if you just would like to give some more information about your motor dealership, please contact us, InfoStream Namibia. We've done this before at reputable motor dealers. So contact us. I'll give you an example. We spoke the other day. We spoke to Norbert Zimmerman from Zimmerman Garage, where Zimmerman Motor, VW, garage sales, all that kind of stuff, about the new Amarok. Because what Wynand is saying, he says, can you please make a plan and do a review of the new Ranger, the new Ford Ranger? Yeah. So perhaps we should also be doing that, because there's that combination between the Amarok and the new Ranger, because the Amarok is now built in South Africa with a lot of Ford parts in it. Yeah. Okay. Yeah. And he says, I saw something small, but what a bucky. Being a Toyota man, the Ford did do something right on the new Ford. Ja, en dis mooi. Perhaps we need to speak to Ford Namibia. Ek dink ons gaan 'n bietjie plannetjie maak. Die ander ding wat meneer Zimmerman uitgewys het, wat ook van interessant was, is die nuwe denker rondom motorplanne. Okay. En die wat ons altyd gepraat het van, kom 'n voertuig met 'n motorplan, ja of nie. Yes. Dat daar 'n soort van eintlik 'n eksklusiewe aanbod is waar die motorplanne baie langer is. Yes. Vir die diens. So dit maak die waarborg van die voertuig en die waarde van die voertuig oor 'n langer tydperk net soveel meer werd. Maar gaan kyk daarna. Ek weet ook in Suid-Afrika is daarvan die handelaars of die vervaardigers wat self nou begin finansiering aanbied. Natuurlik doen hulle dit deur banke, ons verstaan dit. Dis nie as 'n Volkswagen sy eie bank het nie, maar hulle werk in samewerking met banke. Dan sê jy so iets kry, soos, en ek gebruik dit net as 'n voorbeeld, Volkswagen Finance. En meer, ons het ook al vinnig daarna verwys. And basically as well, it is, you don't have to be a new motor vehicle dealer. You can be a used motor vehicle dealer, and we can do that for you as well. Verseker. Ek dink mense stel belang om uit te vind oor die spesifieke karre, die details van die karre. Die details van die karre, en dan wat die groot vraag wat mense stop op hierdie stadium is die gewillige rompslomp as dit kom by die papierwerk om 'n voertuig te koop. Marius van Investment Cars Namibia het al met ons daaroor kom gesels. Ja. En ons was verlede week met hom in kontak en hy het gesê ons gaan weer kom gesels, maar hierdie keer oor iets heeltemal anderster. Dis nog 'n off-road trailer wat die lig sien, waarvan hy die handelaar geword het hier in Namibia, maar ons gaan eersdaags met hom daaroor gesels, dat hierdie lang naweke vakansie daar net so 'n bietjie oorwaai.
met die windjie wat nou buitekant waai. Yes. Dan gaan ons met hom gesels. Baie dankie Wynand Riet. Hy het vir Philip van der Merwe van Novel Ford sommige getag in hierdie gesprek. Wynand, baie dankie. Ons sal in verbinding wees met Philip. And Philip, we would love to do motor vehicle reviews, product reviews, service reviews in terms of not only Novel Ford Namibia, but also on the new Ford Ranger. I think that information needs to come out. Heeltemal reg. Right. Kaufeee, kom ons kyk, baie dankie aan Wynand vir jou moeite. Ek wil net gou vinnig kyk. Baie dankie Tia Skutte. Ek sien julle het gereageer op my selfoon. Baie dankie daarvoor. Asseblief, julle is baie welkom. As julle nie die een gebruik wat op die skerm is nie, gebruik hierdie ene. Dit maak dit soveel makliker. Yes. Dit is net soos wat jy byvoorbeeld 4 mikrogolfoonde in jou huis het of 6 yskaste en jy gebruik net een. Yes. Jy weet, is baie keer beter. Sit af, plak toe, weg, gee weg. So, ek dink ek is op baie sterk. Kaufeee goed. Ek dink ek het nie ander nuus vandag nie. Daar's 'n klomp algemene nuus, maar daarvoor is die koerante daar en die koerant is nog op straat gewoonlik tot goed na 2 uur elke dag. Ondersteun die koerant, hulle het dit ook baie nodig. Ja. Ja. En dan Andries Karretjies Carson van Netties Baie, hy is natuurlik ook op die show, klein Andries. Ek bedoel klein Andrei. Dit is natuurlik nou Karretjies se seun. Ek wil net vir jou sê ek ignoreer jou nie in terme van die Formule 1 resultate. Onthou jy ons het ons gesê. Hy het gesê hy sal vir ons dit stuur. Ja. En hy het dit ook vir ons gestuur, die volgende links, maar ek moet sê hierdie spesifieke link is al 'n bietjie verouderd. Ek moet myself op datum kry, want jy moet onthou ek vergeet altyd want dit is ons net elke tweede naweek. Ja, dis waar. Dis baie. So just for you to get the following results, not only Formula 1 but also MotoGP and the superbikes and all that kind of stuff, you can go and check it out. Ek dink ons moet weer hierdie aankondiging maak wat ons 'n paar weke gelede gedoen het. Right. Is dat as jy 'n avid sportliefhebber is, en ek praat van veral Namibia, en ook skolesport, en jy weet wat aangaan op die sportwêreld op ons velde in en om Windhoek in Namibia. Maak kontak met ons want ons het werklike behoefte en ons stel in die vooruitsig die moontlikheid van iemand wat 1 keer 'n week vir ons 'n sportbydrae kan lewer. Nou, dit is nie altyd nodig om hier te sit saam met ons nie, dis natuurlik die lekker gedeelte daarvan. Maar dit kan ook wees dat jy dood eenvoudig jou foon vat, jouself opneem, vir ons al die inligting gee, dit vir ons. Ja, en video en audio, soos wat ons met Dan Roux gemaak het. Dis reg. En wat jy doen is jy WhatsApp dit vir ons en ons speel dit in as 'n bydrae. That's the nice thing about InfoStream. It doesn't just go one way. You are also in the position to become involved. So if you've got any topic of interest that interests you, if you're an expert at a specific topic, but we would like one specifically now for sport, as Dirk said, just be in touch with us and we can take it further. Ek dink nog 'n kompetisie wat ons moet aan dink is in die volgende lang naweek en hulle kom. Daar's nog weer naweke. In my maand. Moet ons al ons infostreamers kry om vir ons 'n video te maak van jouself by 'n vakansieplek wat jy vir ons op jou foonkamera verduidelik waar jy is en wat om jou aangaan. Yes. En dan kyk ons bietjie wie het die beste video bydrae gemaak. Ja. Dit sou mos nou awesome wees. Ja. Want al wat jy doen is jy vat in steede van 'n selfie neem jy 'n video. Correct. En jy kan selfs mense onderhoud voer met mense. Ja. En dan WhatsApp jy. Maar kom ons praat die volgende lang naweek daaroor. Dan kuier ons InfoStream saam met almal van julle waar julle ook al vakansie hou. Al is jy besig om 'n potjie kos te maak in jou agterplaas. Sal ook lekker wees. Ja. Ja. Goed. Nou ja. Andrei sê, Andrei Carstens, hy sê ons het MotoGP weer die naweek, hulle reis in Texas. That's nogal interessant. I think I will join you. I think it's going to be on Sunday, Andre, if I'm not mistaken. So I think I might just go sit somewhere, have an ice cold beer and watch the MotoGP. Ja, ek het ongelukkig soos ek gesê het, ek my paai geskei met die bekende betaalkanaal
Well, okay. So ek het my gewend tot die rusbank van Netflix. En ek geniet dit nogal. All you have to do is just come to Nico's Pub and Grill here in Olympia. You get an ice cold beer and all the shows are being Maar dis waar, nee. Ja, natuurlik is daar 'n hele klompie plekke wat seker maak dat jy op datum bly met sport. Yes. Dis heeltemal ondersteun ook jou plaaslike plekkies. And then like Andre says, daar's geen Formule 1 die naweek nie, eers weer die 29ste. Okay, dankie Andre vir daai inligting. Is altyd great. Goed. Kaufeee dan, ja, dis dit. Dis dit. Miskien kan ons net na die weer kyk. Asseblief. Okay, Dis so interessant. and did we play all our respective ads? Jy kan laat weet as iets is. Ons het vir Yamaha dankie gesê. Ons het Yes. Akkies dankie gesê. And that's basically that for the day. F1 dankie gesê, motorparts, ja, met hulle kompetisie. Okay, and then just looking at the satellite pictures, hardly any cloud cover in Namibia. The temperatures are mild. It is basically the same weather as we've had over the last 3 days. Not that windy today. Temperatures going from about 35, 36 degrees down to about 27, 28 right throughout the country. Ons sien natuurlik wolke wat opbou daar so in die Kaap, gaan 'n bietjie oor daar na Bloemfontein toe Vrystaat. En dit is die weer vir die dag. Dis baie snaaks in die Vrystaat, dit is tog nat weer daar. Maar kom ons hoop nog net soos wat ek gesê het, die oudste het eendag vir my ook nie baie lank gelede nie gesê. Meneer, wag vir daai laat reën net voor die koue winter kom. Kan nog lekker reën bring. So kom ons hoop daarvoor. Ja. Goed, dis dan dit van my kant af. Fluit my storie is uit tot en met môre donderdag. En dan onthou die kompetisies. En as jy nie heeltemal dit gesnap het nie, maak seker jy kyk elke dag. Like ons page, share ons page, follow ons page, selfde met Warta, selfde met De Walt, selfde met Remington. Here we go. Yes, bye. Ciao. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.